Die oë van God soek deur die hele wêreld. Wegkruiperkie en rugdraaierkie bly die twee nasionale sporte wat beste regkom sonder enige kwotasisteem. Ek is Jaco van der Merwe. Ek is Afrikaans en opgewonde om lewendig te wees. Ek sing en skree en spring rond. Ek skryf woorde neer en probeer dinge uitfigure. Ek skryf graag oor identiteitskwessies, insluitend wat dit is om 'n Afrikaanse mens in Suid-Afrika te wees. Ek is Wikus de Wet. Ek is 'n vryskut fotojoernalis. Ek neem foto's van kwessies in ons land. Ek doen ook langtermyn fotoprojekte. Ek kyk al die afgelope paar jaar na kwessies rondom landgebruik en Afrikaner identiteit. As kunstenaars en mense deel ons 'n intense liefde-haat verhouding met ons Afrikaanse identiteit en herkoms. Ons kunstwerke en perspektiewe het veroorsaak dat ons paaie 'n paar keer kruis en mettertyd het die idee vir 'n collaboration ontstaan. Ek verken al jare die verhouding tussen woorde en visuele elemente. Ek skryf prosa gedigte as reaksie op Wieke se foto's oor Afrikaans wees. Deur hierdie proses stel ons ongemaklike vrae aan mekaar oor Afrikaans wees. Die antwoorde op hierdie vrae is in die vorm van 'n fotogedigteboek wat binne is. Die alternatiewe gevoel van die inhoud, asook die kostes betrokke by die druk van volkleurfoto's, beteken dat 'n crowdfunding benadering meer sin maak as die tradisionele publikasieroutes. Ons benodig ondersteuners om die eerste ronde van 250 eerste uitgawes te druk en versprei. Die bydrae wat jy maak tot die crowdfunding bepaal die tipe rewards wat jy kry. Hierdie reward sluit in poskaarte, die wat binne is boek, getekende prints of 'n opvoering in jou sitkamer. Kyk asseblief op die Thunderfund page om meer van die rewards uit te vind. Ondersteun asseblief hierdie projek om die woorde en die visuals bymekaar te bring. Wat binne is, oog vir oog, tand vir land, kruis vir bloed, ink vir jok, bid vir reën, koel vir boer, noot vir noot, tyd versaai, tyd vermaai, ons vir jou.